Met hierdie uitsending het ek weer eens 'n spesiale gas. Maar laat sy haarself gou-gou voorstel. Hallo luisteraars, dis Sonja Venter hier van Boksburg. Ek is getroud met Johan en ons beide is betrokke met die depo in die Boksburg omgewing. Dankie Sonja. Wat is vir jou belangrik in jou lewe? Daar's 'n paar dinge in die lewe wat vir my belangrik is. Eerstens my geloof, want sonder Abba sal niks moontlik wees nie. Dan tweedens is het gesondheid, gesondheid wat geld nie kan koop nie. En derdens verhoudings, my verhouding met my hemelse vader, my verhouding met my man en my kinders en ook met my familie en vriende. En dan ook laastens is finansiële onafhanklikheid. Ja, hier is jy goed wat geld nie kan koop. Hoe lyk die dag van môre vir jou? Hoe lyk jou toekoms vir jou? My man Johan tree af oor 4 jaar en ek tree af oor 5 jaar. En dan wil ons graag voltyds fokus op die uitbreiding van Peerse produk. My sterkste eienskappe is definitief om te organiseer. Ek hou van ordelikheid en ook ek hou daarvan om mense te motiveer en te inspireer. En die motivering het ons mos maar almal nodig. Nou as ek jou vriende moet vra, wat is die eienskappe wat hulle dink jy aan moet werk? Wat sal dit wees? Ek raak baie gou gefrustreerd en geïrriteerd as dinge nie volgens plan verloop nie. Dankie Sonja. Hoekom het julle besluit om die depo te begin? Ons gebruik al vir 'n hele klompie jare Peerse produkte self en het net tot daai besef gekom dat daar soveel mense wat nie bewus is daarvan nie. En ja, ons doen hulle eintlik 'n onreg aan om dit nie aan hulle bekend te stel nie en daarom het ons besluit om die depo te begin. Oorspronklik was dit my man wat daarmee begin het laas jaar Desember, maar sy werk hou hom eintlik so besig dat ek het basies van Januarie af maar die leiding beginne neem. Ons is maar 'n relatiewe nuwe depo, soos ek sê, eintlik maar van Desember af en Desember en Januarie maande is mos maar baie stil. Maar ja, sedertdien kan ons regtig sien amper op 'n daaglikse basis die navraag wat inkom en ook dat daar definitief oplewing is in die besigheid. So ons is baie positief dat dit net meer en meer gaan uitbrei en dat die besigheid sal groei. Alle besighede het mos maar 'n stil begin en dit gaan maar stadig, maar soos hulle sê, every day is a new beginning. Dankie Sonja, en in al hierdie new beginnings, fokus julle net op sekere produkte of sekere markte, of gaan julle voluit vir alles wat Peer in sy spensrakke het? Nee, wat ons wil nie onsself beperk tot een spesifieke produk of reeks produkte nie, so ons probeer so ver as moontlik alles uitkry daar buite. Iets waar ons nog nie baie aandag gegee het nie, is wel die skoonmaakmiddels, so dit is iets waarop ons wil meer klem begin lê. En wat die areas betref, ons is nou wel gebaseer in Boksburg, maar ons kan die hele Oosrand diens. Sonja, by watter projekte in Boksburg is jy betrokke? Ons wil meer betrokke raak in skenkings vir die Boksburgse SPCA van hondekos. Wil kyk of ons so 1 of 2 sakke per maand kan skenk, want hulle het dit altyd nodig. En dan ja, is ons ook betrokke by 'n organisasie wat vir ou mense kos voorsien. So ons help graag met skenkings daar. En ja, dan is ons besig met 'n ander projek, kyk hoe ons die ou mensies verder kan help met Peerse produkte. Diere, ou mense en kinders lê ons mos maar meestal baie naby in die hart. Wat sal jy sê? 'n Sukses. Vir my is sukses om 'n legacy na te laat as 'n omgee persoon, persoon wat 'n verskil in mense se lewens gemaak het. Dankie Sonja, deel met ons, hoe doen julle julle bemarking en watter is die mees effektiefste bemarkingsmanier vir jou? Ons maak gebruik van enige platform wat beskikbaar is, soos Facebook en Instagram en ook groepe in die area. Dan het ons ook 'n brand ambassador aangestel, Monique Taylor, wat in 2020 semifinalis was in die Mevrou Suid-Afrika kompetisie. Ons gee brosjures uit en ons het sampeltjies opgemaak wat ons uitgegee het. En dan sit ons ook shampoos en conditioners en kollageen wat ons uitstal by 'n salon in die area. So tel die besigheid op deur hierdie bemarking en ook as gevolg van ons goeie, flinke en vinnige diens versprei die woord net meer en meer. Baie dankie. Kan jy ons vertel van 'n spesiale persoon of 'n spesiale geval waarmee jy besig is om te werk? Besig om met 'n vroukie te werk wat vel kanker het langs haar neus en op haar skouer.
Sy het die produkte vir 3 weke gebruik en die vordering en die verbetering is absoluut merkwaardig. En ek het dit met Peer geshare wat dit weer op die Facebookblad gesit het. So ek bly gereeld opvolg, so ek hoop om binnenkort weer foto's te hê om het verder mee te kan vergelyk. Wonderlik! Wat is jou grootste uitdagings? Wat uitdagings betref sal ek sê dat mense dink die produkte is 'n quick fix en is nie bereid om geduld aan die dag te lê en oor 'n langer tyd te probeer nie. Maar ek dink 'n groter uitdaging is as daar nie materiale beskikbaar is by die fabriek nie as gevolg van rou materiaal tekorte. En ja, so spoel het oor dan na die depots en mense is nie altyd bereid om te wag nie. En is ook nie altyd moontlik om voorraad van alles aan te hou nie. Vir die kort tydperkie wat ons depo is, het ons sekere produkte geïdentifiseer wat nogal populêr is. So ons probeer maar 'n bietjie voorraad van dit aanhou sodat as mense wil hê dat ek dit dadelik aan hulle kan voorsien. Dankie Sonja. Het jy daar kliënte wat bereid is om met ons te gesels oor die verskil wat die produkte gemaak het in hulle lewens? Het 'n paar voice notes wat ek met jou sal deel van mense wat ons gehelp het met van die produkte en hoe heel tevrede hulle is daarmee. En dit is ook 'n goeie bemarking. Ek wil net vir julle laat weet dat ek baie gelukkig is met die help van Boksburg. Ek is natuurlik nog altyd vol chemies gewees met dit. Ek is iemand wat glo dat my babas net die beste moet hê. Ek meen, ons geen ander waai andersins nie. Ek meen, dit is wat die mensen lief is vir hulle. Ek geel net 1 keer die dag, hulle het lekker gebug op het. En omdat ek natuurlijk so baie babas bygekry het, moest ek gaan goedkoper soek, maar nog steeds goeie kos. En dit is precies wat hierdie is vir ons. Ja, ek is baie happy daarmee. En ek sal nie weer gauw terug gaan na iets anders doen nie, tensy hulle besluit om dit van die werk te hou. So moet nie. Baie dankie. My naam is Lorraine en ek wil net graag die volgende met julle deel oor Peer se produkte, die stomach stabilizer en wat het in my lewe gedoen het. Ons was op vakansie en ek het 'n kiem daar opgetel. En ek het verskillende produkte gebruik, maar niks wou net werk nie. Sonja en Johan het my die stomach stabilizer gegee om te gebruik. Ek het onmiddellik 3 tablette geneem en my stoelgang was dadelik meer solied. Ek het aangehou om dit te gebruik en binne 2 dae het my maag normaal begin werk. Ek het ook die shampoo en conditioner begin gebruik en sal dit definitief aanbeveel. Hierdie is 'n baie goeie produk en sal aanhou om dit te gebruik in my huis. Dankie Sonja en Johan omdat julle Peer se produkte aan ons bekend gestel het. Definitief 'n wenning. Baie dankie aan al twee ons kliënte wat bereid was om met ons te gesels en baie dankie Sonja vir die goeie diens wat jy gee vir ons kliënte. As jy moet vorentoe kyk, wat is dit wat jy graag wil doen binne die volgende jaar of 2? Ek graag meer blootstelling gee aan die produkte wat beskikbaar is. Daar is soveel mense wat nie eers bewus is daarvan nie, so ons wil die naam regtig uitkry in die mark. En natuurlik droom ons om ook ons eie winkeltjie daar te hê, of selfs miskien 'n warehouse, watter geleentheid ook om homself voordoen, maar groei is definitief aan die orde van die dag. Dankie Sonja, mag julle groei van dag tot dag, van krag tot krag, en mag hierdie winkel van julle 'n baie vinnige waar word droom wees, sodat baie mense gehelp kan word. Het jy 'n laaste woordjie vir jou kliënte? Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir ons kliënte, vir al hulle ondersteuning, en dan kan julle ons ook kontak op 064-672-0573 of alternatiefelik vir Johan op 084-680-1490. Daar is ook 'n e-posadres beskikbaar, depo.eco.health@gmail.com. Die Heere seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. En bewaar
Kinders, en hou kinders, en hou kinders, maar sy kinders.